Hallo en welkom bij SA Feeste, die program wat inloer by die gewildste feeste in Suid-Afrika en wat ook aan die gebeure is tans in die Suid-Afrikaanse musiekbedryf. Nou hierdie week gaan loer ons in by die Randfontein Skou in Randfontein waar daar jaarliks duisende mense saamtrek. Randfontein Skou lok 30,000 mense elke jaar en die organiseerders skryf dit toe aan 'n wenresep wat deeglike beplanning en spanwerk insluit. Die Randfonteiners was hierdie jaar bederf met die roep van die Suid-Afrikaanse sanggeleerders. Dis 'n goeie môre en dis 'n lekker bevolkte oggend hier in Randfontein en ek staan by die skoukoördineerder van die Randfontein Skou. Marcel, hoe gaan dit met jou? Hallo Andries, lekker dat jy vir ons kom kuier. Dit gaan baie goed en die mense stroom in by die hekke soos wat jy self gesien het. Hoe het julle dit reg gekry om die mense so vroeg by die skou te kry? Wat is julle beplanning? Ons is baie slim. Ons kry ons hoofkunstenaars vroeg by die skou. Ons het vir Manny Jackson wat 'n groot hit by ons Randfontein is. Ons het vir Jening 'n plaaslike sy's van Randfontein en dan Blackbird, later vanaand Robbie Wessels. Ons skou het 'n goeie naam. Die kunstenaars wil baie graag hier kom kuier. So die groot name môre is Elvis Blue en die Palatines en hulle kan nie wag nie. Die hoofsanger van die Palatines het vir ons 'n persoonlike briefie gestuur om te sê can't wait to see you tomorrow. So ons is baie baie chuffed. He sweep me up my feet every single day. Hoe het dit gebeur? Hoe het Blackbird gebeur? 2 jaar terug by die KKNK. Dit was ons eerste show saam. En eerste keer op stage. En ja, dit was 2 years ago. Maar nou is dit nou 2 years later en ons het by amper elke festival gespeel in Suid-Afrika. En meeste van die radiostasies, hulle yo, they support us so much. Like Exine was just saying, you know, it's wonderful to hear your song play on Jacaranda. Nou, as jy 'n boodskap kan gee vir die Randfonteiners, die mense wat hierso vir julle sit en wag, wat 'n boodskap kan jy vir hulle gee in die kamera in? Ek dink ons sal net sê ons is baie bly dat julle almal uitgekom het. Baie dankie vir die support en ons hoop julle geniet ons show en kom sê na die tyd hulle vir ons. Ja, praat met ons op Facebook en op Twitter en Instagram alles. Ons wil van julle almal af hoor. Ons vanoggend hier by die Randfontein Skou en ons praat met Ben Morgenrood van die Ben Morgenrood groep. Nou hy is baie betrokke by die motorbedryf hier in Randfontein. Wat is julle betrokkeheid by die skou? Is dit ook 'n 'n stempel wat julle op die skou afdruk om te sê ons ondersteun 'n gemeenskapsprojek en ons is deel van die gemeenskap? Ons doen dit. Ons ondersteun baie gemeenskapprojekte. Ons is ook van die begin af by die skou betrokke. Ek is ook baie trots om te sê ons het hierdie jaar die eerste prys gewen vir die beste uitstalling op die skou. En soos jy sal sien, meeste van ons staf is hierso mense wat jy mee kan praat, mense wat maklik is om mee te werk en ek dink dis die geheim van ons sukses. Nou wat is as die kliënt nou kom na een van u groep motorhandelaars toe? Wat is die tipe van unieke diens wat hulle kan verwag? Wel, ons was vir 4 jaar in 'n ry was ons Ford Motorsport handelaar van die jaar en om dit te wees is dit betrek baie dinge. Dit betrek jou benadering na jou kliënt tevredenheid in alle aspekte, in alle departemente ook, die karverkope en na motorwerkswinkel, na onderdele toe. En as 'n mens nie weet hoe om dit te doen nie, gaan jy nie daai soort prestasie bereik nie. Waar kom julle en wat is lekker van die Randfontein Skou? Ah, ons is van Roodepoort af en ons is maar hier vir die live musiek. Hoor Palatines is nou hierso, so ja, ons is maar hier om hulle bietjie te support. Ons is van Randfontein af en dit is net elke jaar lekker om hiernatoe te kom. Elke jaar is daar iets nuuts en dit is net 'n lekker kuierplek vir almal. Van watse van die musiek het jy van gehou? Ek hou van baie musiek, maar Elvis Blue was baie goed geweest. Hy was baie goed. En ons wag vir die Palatines, ja. Ja. Gaan julle daar in die ry staan vir hulle 'n fotootjie en 'n autograaf kry? Ja, hopelik, ja. Geniet dit. Bye bye.
Ons is achter die verhoog hier by die Randfontein Skou en ons staan met Kahn van Paula Towns. Hoe was het vir julle om by die Randfontein Skou te tree met die Afrikaanse gehoor? Het was awesome. Ek gaan in Engels praat. Okay, cool. Yeah, it was awesome, man. The crowd was great. Like I said to them, I love camping. I love being under a tent, but this is the best tent I've been in a long time. As jy vir ons Afrikaanse mense iets moet los, 'n boodskap vir die Randfonteiners, wat gaan jy vir hulle sê? Yeah, I think the message is you guys are awesome. Great crowd, great people. The vibe was cool. You brought Friday night to a Sunday afternoon, and much respect for that. Nou maar toe, wat een lekker feest, wat een lekker keier. Dankie vir die inloer en vir die lekker saamkeier en dankie aan al ons borge. Dan sien ons julle volgende week weer wanneer ons lekker feest in Afrikaans.